Oké, okay, breken optellen en aftrekken is definitief anders als breken maal en deel. Als ik gehad het hier zo, een kwart plus een derde, wat zou ik dan gedoen het? KGV, wat zou die KGV gewees het? 12. 12. So van 4 af na 12, wat het bijgekom? Ons het gemaal met een 3, nee? So van 4 na 12 het bijgekom eindelijk maar een 3. En van 1 moet ik dan ook maal met een 3. Van 3 na 12, wat het bijgekom? Een 4. So daar is het geword het 4. En dan zou die antwoord hier gewees het, 7 op 12. Hierdie faktore kon ons eindelijk geskryf het as 4 maal 3, stem dit saam. Ok. So as ek hierdie ookie dan doen, wat sal die KGV wees? 6. Ok. So 6, en ek kan 6 eindelijk skryf as 3 maal 2, stem dit saam. So van hier af, sien julle dat daai een gesamentlike KGV nou is, van 3 na 3 maal 2, wat het bygekom? Maal 2, stem julle saam, so daai 2x moet met 'n 2 gemaal word. Kan julle sien? Ons maak het so 'n bietjie groter. Ok. En van 6 na 6, wat het bygekom? Nee, eindelijk nou maar net 1. So, jy hoef het nou nie neer te skryf nie, maar eindelijk maar 1, stem julle saam, ek het die 1 met 1 gemaal. Right, so wat hier gebeur is, 4x plus 1 op 6. Dit is nou nog alles graad 8 en 9. Jy behoort dit nou te weet. Goed, kom ons kyk na hier enetjie. Nou, as ek een KGV hier so sou kry, help my net, wat is die getal? Ek hoor vir 18, hoekom 18? 18 definitief, hoekom 18? 18 kan in, of alles kan in 18 in, deel. 6 kan in 18 in deel, 9 kan in 18 deel, 3 kan ook in 18 in deel. Nou, as ek hierdie x'e moet vat, wat is die grootste x wat x, x en x kwadraat in kan deel? X wat? Kwadraat. En, nou moet ek ook nog bysit een y. Verstaan julle hoekom ek een y bysit? Want hier is nie een y nie, maar hy kan in y in deel. Daai ei kort daar, en ek kort eindelijk wat jy moet fokus op, ek kort een mengsel, alles hier moet ook daar staan. Kyk gaga wat ek bedoel. As ons teruggegaan het na hierdie ene, alles wat hier staan, moet ook daar staan. So, 6 kan ek skryf as 3 maal 2, so daar staan die 3, en daar staan die 6. 12 kan ek skryf as 4 maal 3, so daar staan die 4, en daar staan die 3. Alhoewel jy nie die 3 nou daar sien nie, in die 12 nie, staan nou eindelijk in die 4 maal 3. Right. So, van 16x na 18x kwadraat, ei wat het bygekom? Van 16 na 8 het bygekom, 3x, ei. Stem julle saam. Om van 6x na 16x kwadraat uit toe te gaan, het bygekom, 6 maal 3 is 18, x maal x is x kwadraat, en wat ook al 1 maal y is y. So dit het bygekom. Met ander woorde, as ons nou kyk wat gebeur hier, van 9 na 18 wat het bygekom? 2. Van x na x kwadraat wat het bygekom? En van y na y? 1. Ok, so eindelijk nou maar nie iets nie. Van 3 na 18, wat het bygekom? Van 3 na 18?
het ek gemaal met 'n 6 van x kwadraat na x kwadraat. Wel, 1. En daar was nie y nie, maar my KGV het 'n y, so wat het ek gemaal? Met 'n y. Vriende, is jy by wat hier gebeur het? My KGV moet al hierdie elemente bevat. So daar bevat hy 6 kan daarin vat. Jy kan het skryf as 6 maal 3. Dis hoekom ek daai ding gemaal het met 3. Van x is daar x kan in x kwadraat indeel. 9 kan in 18 indeel, x kan in x kwadraat indeel, y kan in y indeel. 3 kan in 18 indeel, x kwadraat kan in x kwadraat indeel. So jou KGV moet al die elemente bevat. En nou moet jy net kyk wat kom by elke keer. Van 6 na 18 het ek eindig gemaal met 'n 3. Van x na x kwadraat het ek gemaal met 'n x en daar was nie 'n y nie. Wat kan jy nog gedoen het? Jy kon gemaal het nou met die KGV op die KGV en iemand het alweer my potlood gedief. Wat kon ek nog gedoen het? Ek kon gesê het, vat nou vir 7 op 6x en kom ons maal hom met 18x kwadraat y op 18x kwadraat y. Want dan het ek mos nou maar net gemaal met 1, stem julle saam. Ok, so hierso kon ek nou gesê het, 6 gaan in 18 in, 3 keer x gaan in x kwadraat in dit, en verder is daar niks nie. Met ander woorde, my KGV onder sou gewees het 18x kwadraat y, en wat het oorgebly? 3xy. Dan kon ek hierdie ook gemaal het met 18x kwadraat y op 18x kwadraat y. 9 gaan in 18 in 2 keer, x gaan in x kwadraat in x keer, y gaan in y in. Kan julle sien, my julle KGV het weer een keer onder die lijn oorgebly, daar 18x kwadraat y. Wat het ek 2 mee gemaal? Met 'n 2 en 'n x. Dit vat net super lank, maar jy kan het so doen. My metode vra, wat het bygekom elke keer? Ek gaan nou vra beantwoord nie, hy net gemoed. So as ek daar uitmaal, word het 21xy minus 4x plus 6y alles op 18x kwadraat y. Yes. En as ek daar, kan jy dat 2 op 9xy maal 18, kan jy dat 2 en die 18 onder? Want hou nou dan verander jy dan jou KGV onder. Want dan soek het op die selle KGV. Dan moet jy, as jy daar nou uit kan studeer, moet jy in elk geval dan weer een keer met iets maal om by die KGV uit te kom. Ok. Goed. Kom ons kyk nou nog 'n som. Hy kan nie verder gaan nie. Sien jy, ons het ongelyksoortige terme bo die lyn. Ja, nee, want dan gaan jy weer terug soontoe gaan. Ja. Dan gaan jy weer, as jy 'n butterfly gaan jy weer soontoe. OK. Kom ons kyk nou na die ene. 3 op x plus 5 op x plus 1. Help my net gegaan. Is daai x en daai x dieselfde? Is daai x en daai x dieselfde? Ja vriende, x bly nog steeds x. Daai x en daai x is dieselfde, maar is hierdie hele ding en daai hele ding dieselfde? Nee. Kyk gou as ek dit omgeskakel het in getalle. Sien nou ek het gehad 3 op 6 plus 3 op 6 plus 1. Is daai 6 en daai 6 dieselfde? Ja, daai 6 en daai 6 is presies dieselfde getal. Dit is definitief dieselfde. Maar kon my KGV nou gewees het 6 en 1? Nee, dit moes gewees het 3 op 6. My KGV sou gewees het iets wat die 6 en die 7 bevat. Stem jy saam met dit? So ek sou die 6 en die 7 daar moes gehad het. Alhoewel ek hierdie 7 kon geskryf het as 'n 6 plus 1. En daai 6 is dieselfde as daai 6. Is hierdie hele ding onder die lyn en daai hele ding nie dieselfde nie. So ek vra weer. Is daai x en daai x dieselfde? Dis dieselfde x, maar is hierdie ding
en die ding dieselfde. So kan my KGV x plus 1 wees? Nee. Want alhoewel het vir jou lyk of x en x plus 1 kan indeel, is die ding onder die lijn en die ding onder die lijn. Die hele ding, nie dieselfde ding nie. So wat sal my KGV hier moet wees onder die lijn? As ek hier gevat het, was my KGV die 6 en die 7. Dit was nie 'n 6 plus 1, dit was nie net 7 nie, stem julle saam. Want daai 6 en daai 7 het verskil. So wat gaan my KGV hier wees? Yes. X maal hakkie, x plus 1. Is julle by met die beginsel dat ek nie net x plus 1 kan vat nie? Want daai x en hierdie x plus 1 is nie dieselfde ding nie. Ok, nou vraag jy weer een keer net, wat het bygekom? So van x na x, x plus 1, wat het bygekom? Die x plus 1, stem julle saam. 3 x plus 1. Plus 5, van x plus 1 na x, x plus 1, wat het bygekom? X. En dit gaan jy nou net vereenvoudig. Met ander woorde, 3x plus 3 plus 5x, alles op x, x plus 1, en dit lyk vir my na. 5x en 3x is 8x plus 3 op x, x plus 1. Kan ek dalk iets bo factoriseer? Nee, ek kan nie. Gaan het my help om iets te factoriseer? Nee, dit gaan nie help nie, want niks bo met niks anders gaan ergens daar kan vereenvoudig om verder uit te kanselleer nie. En hierdie story mag jy net so los. Ja. Nee, hoe kan jy hierdie x gaan inmaal by x plus 1? Jy kan, dan word het x kwadraat plus x. Gaan het jou help? Nee, dit gaan nie maak dat hierdie som verder gevat kan word nie. Met ander woorde, hy kan nie nog vereenvoudig nie, daar gaan nie ietsie met ietsie uit kan kanselleer nie, so jy kan daai maar net so los. Ok, kom ons kyk na hierdie ene. Help my nou, wat gaan die KGV hier so word? Is daai x en daai x dieselfde? Ja, hulle is dieselfde. Is hierdie hele ding dieselfde as hierdie hele ding hier? Nee, definitief nie. So wat gaan my KGV word hier so onder die lyn? X min 3, ek moet hom vat en ek moet ook vat vir x plus 3. Nou, van hier af van die x min 3 hiernatoe, wat het bygekom? Van die x min 3 na my KGV toe, met wat het ek gemaal eintlik? Met een x plus 3. So die x plus 3 wat ek nou daar het, hierdie x plus 3 wat ek hier het, moet ek nou nog weer een keer maal met wat? Met een x plus 3. Minus van x plus 3 af na hierna toe, na die KGV toe, wat het bygekom? Die x minus 3. So van die x minus 3, na die x minus 3, x plus 3, het die x minus 3 bygekom. Met ander woorde, die x minus 3, wat ek daar al reeds gehad het, moet verder gemaal word nog met die x min 3. Kan dit vereenvoudig? Ja, ek moet dit definitief uitmaal, want net nou is daar x kwadrate en goed wat nou gaan wegval. Kom ons kyk wat gebeur. So hierso wat gebeur is x kwadraat plus 3x plus 3x is plus 6x plus 9. Minus, hoe trek mys af? In haakies, want hier gaan baie terme gebeur. So hou asseblief die haakies daar. X kwadraat minus 3x minus 3x is minus 6x. Minus, maal minus is een plus 9. Alles op x min 3 x plus 3. Dan gaan hierdie word x kwadraat plus 6x plus
9 minus x kwadraat plus 6x minus 9. Alles op x minus 3 x plus 3. X kwadraat minus x kwadraat is niks x kwadraat. Plus 6x plus 6x is 12x. Plus 9 minus 9 is niks. Onder die lijn gaan oorblij x minus 3 x plus 3. Gaan ietsie boe met ietsie onder kan uitkanseer, al maal ek die ding uit. Nee, niks. Gaan het help om dit uit te maal? Gaan het die som verder vereenvoudig? Nee, soms los hom net so. Ok? Is hulle by met wat hier gebeur? Goed.